Stel jou voor jy word aanspreeklik gehou vir iemand anders se fout. Dis die kern van plaasvervangende aanspreeklikheid. Werkgewers kan regtens verantwoordelik wees vir hul werknemers se optrede, wat verseker dat slagoffers vergoeding kan eis van diegene met die middele om te betaal. Middelbepalende aanspreeklikheid verwys na die situasie waar 'n werkgewer aanspreeklik gehou word vir die onregmatige dade, delikte, wat deur 'n werknemer gepleeg is gedurende die loop en omvang van hul diens. Sleutelelemente vir die vaststelling van middelike aanspreeklikheid sluit in: daar moet 'n diensverhouding tussen die werkgewer en die oortreder wees ten tye van die onregmatige daad. Die onregmatige daad moes gepleeg gewees het gedurende die loop en omvang van die werknemer se dienspligte. Selfs al het die werkgewer nie direk die onregmatige daad gemagtig nie, kan aanspreeklikheid steeds ontstaan indien die daad nou verband hou met waarvoor die werknemer in diens geneem is. Suid-Afrikaanse howe gebruik 'n twee-fase toets of die onregmatige daad in die uitvoering van die werknemer se pligte gepleeg is. Indien nie streng gesproke in die uitvoering van pligte nie, of daar 'n noue genoeg verband is tussen die werknemer se gedrag en hul indiensneming om die werkgewer aanspreeklik te hou. Byvoorbeeld, as 'n afleweringsbestuurder nalatig 'n motorvoertuigongeluk veroorsaak terwyl hy aflewerings vir die werkgewer doen, kan die werkgewer middelik aanspreeklik wees vir die skade wat veroorsaak is. As 'n werknemer egter suiwer om persoonlike redes optree wat nie verband hou met indiensneming nie, in eie pret, is die werkgewer moontlik nie aanspreeklik nie. Ten slotte hou middelike aanspreeklikheid werkgewers aanspreeklik vir oortredings wat deur werknemers tydens hul indiensneming gepleeg word. Dit verseker dat slagoffers 'n regsmiddel het teen finansieel verantwoordelike partye en moedig werkgewers aan om behoorlik toesig te hou oor hul werknemers en hulle op te lei. Dankie dat u by ons aangesluit het.